is so lieflik in sy teenwoordigheid. Halleluja. Jy kan maar jou sitplek neem. Dit is so wonderlik in sy teenwoordigheid. Is jy bly jy is hier vanmôre? Hemel Joey, ek hou van jou opgewondenheid. Yes, this amazing. Halleluja. Geniet julle nog die journey wat ons het deur die boek van Galasiërs? Leer julle iets? Ontvang julle iets? Ek hoop dat julle dit uitdraai en ook vir ander vertel wat julle leer uit die boek van Galasiërs. En is 'n amazing journey en ja, dis baie keer eye-opening, dit wat ons lees, dit wat ons ervaar en dit wat ons, die kennis wat ons begin ontdek uit die woord van Skepper Lewende God. Baie dankie dat jy hier is. Dankie vir elkeen wat ingeskakel het oor die grense van Suid-Afrika en ons welkom julle by Menorah Tabernakel en is so amazing om hier te wees waar die gees van die lewende God is. Halleluja. Yes, kom ons gee hom eer. Kyk, dis hoekom ons mos op 'n Sabbat bymekaar kom om sy teenwoordigheid te ervaar. So as sy teenwoordigheid nie meer hier is nie, dan kan ons die deure toemaak en ons gaan huis toe. Dan beteken dit absoluut niks. Absoluut niks. So ons is hier in sy teenwoordigheid en deur sy gees gee hy vir ons die deurbrake, hy gee vir ons die oorwinning, hy gee vir ons die wyse om die woord te kan verstaan, om dit oop te maak en dit in te neem en dat ons volgens die woord kan begin wandel. So, dis Galasiërs hoofstuk 5. Ek wonder of jy al Galasiërs hoofstuk 5 gelees het. Halleluja. So ons gaan so 'n bietjie deur 'n journey gaan. So maak jou Bybel oop, Galasiërs hoofstuk 5. En ons gaan 'n paar verse daar hanteer. Ek het so 25 bladsye wat ons moet deurwerk. OK, relax hoor. Dis nie so baie nie. Halleluja. OK, sit gemaklik, sit jou seatbelt aan. Hier kom 'n ding. Hier kom 'n ding. Nou ja, ons weet nou natuurlik, ons het Galasiërs hoofstuk 1 en 2, 3 en 4 het ons gehanteer en daar's 'n paar goed wat ons geleer het daaruit en net so 'n bietjie recap, jy weet ons het gepraat oor die besnydenis van die vlees en dat ons nie meer moet teruggaan na Judaïsme nie en terugkeer na tradisies, menslike oorlewering nie en Paulus sê, hy verwonder hom dat mense so gou afvallig word na ander evangelie toe. En ons sien dit regdeur tot by Galasiërs hoofstuk 5, wat die ouens aanvat en sê, ouens, hoekom word julle so mislei? Hoekom laat julle toe dat daar dwaalleringe inkom? Hoekom laat julle toe dat julle weggesleep word vanweer die ingesmokkelde valse broeders? En ons weet ook nou wat die funksie is van Heilige Gees, Galasiërs hoofstuk 3. Ons weet wat die funksie is en dat geloof in Yeshua alleen ons die gawe van die ewige lewe gee. Pastoor het laasweek hierdie illustrasie gedoen met die borde en ons verstaan nou wat Paulus skryf in die boek van Galasiërs. So die wet wys ons dat ons 'n verlosser nodig het en wanneer Yeshua ons red vanwe sy liefde, bewys aan ons deur Golgotha, bewys ons liefde aan hom. Deur wat te doen? Deur te wandel in sy gebooie. Deur gehoorsaam te wees. En ons het deur Yeshua seenskap verwek. Met ander woorde, ons kan nie weer terugkeer na slawerny nie. Ons moet nou in die posisie kom van seenskap en ons verstaan dit nou en ons verstaan die autoriteit en hoe om te wandel in gehoorsaamheid. Alraight, dis net so vinnig 'n recap oor Galasiërs 1, 2, 3, 4 en nou begin ons met Galasiërs hoofstuk 5. So Galasiërs hoofstuk 5 vanaf vers 1. En nou sê die woord, Paulus skryf hier en hy sê, staan dan vas in die vryheid waarvan of waarmee Messia ons vrygemaak het. Nou wat 'n vryheid is dit? Kan ek mos nou doen net wat ek wil? Ek is mos nou vry. Yeshua het my vrygemaak. Dis mos wat mense sê. Nou kan ek doen net wat ek wil. So, het ek nou vryheid om te rook, te drink, te hoereer en agter die stuurwiel so 'n bietjie vingers te wys en te vloek en te kere te gaan? Het ek nou die vryheid? En dan kom ek in op 'n Sabbat en nou sit ek hier en ek steek die hande op, nou is ek weer heilig. Maar deur die week lewe ek soos wat ek wil. So waarvan is ek vry?
Yeshua sê, staan dan vas in die vryheid, Paulus sê, staan vas in die vryheid waarmee Messia ons vrygemaak het en laat julle nie weer onder die juk van diensbaarheid bring nie. En dit beteken, ons is nou vry van die tradities van mense. Ons is losgekoop, ons is vry van menslike oorlewering en godsdienst, religion. Kan jy onthou wie jy was? Hoe jy gefunksioneer het? Jy het agter afgoderry aangegaan en ons het almal die pagan feeste gevier. Ons het dit verkondig van die kansel. Hey, dis lekker kersfees. Sit jou boom op en dis Yeshua se geboorte. Maar nou is ons los van weer hierdie traditie van mense. Traditie, menslike oorlewering, religion, godsdienst. En ons is nie meer onder die juk van diensbaarheid nie. Ons het dit gelees in Galasiërs hoofstuk 4. So ons kan nie weer terugkeer na slavernij nie. Ons kan nie, hoekom nie? Want ons het nou een posiesie. Ons het een posiesie van seenskap in Yeshua. So daarom kan ons nie weer die juk van diensbaarheid op ons skouers sit en weer begin funksioneer onder slavernij nie, want ons is losgekoop en nou het ons die autoriteit, ons het die posiesie in die koninkryk van God om alle slavernij te breek in ons lewe en te begin funksioneer soos wat God vir ons kom bepaal in sy woord. So, as ons weer terugkeer na slavernij, ontneem dit ons posiesie. Dit ontneem ons autoriteit in die koninkryk van God. En ons kan dit nie toelaat nie. Dis kom Paulus hier skryf, hy sê, staan vas in daardie vryheid. Staan vas in daardie vryheid dat julle nou weg is van traditie af. So ons het nie meer nodig om terug te keer na judaïsme nie. Ons het nie meer nodig om besny te word nie. En dis nog Paulus se kwessie van Galasiërs 1 regdeur. Hy is nog steeds daarmee besig. Ons moet het besef dat hy gaan aan. Dis nie een stop en dan is het weer een ander onderwerp nie. En weer Galasiërs 5, stop en weer een ander onderwerp nie. Hy bly praat oor diezelfde onderwerp om vir ons duidelik te maak wat Yeshua kom doen het hier op aarde. Wat hy vir ons kom gee het. Luister wat sê in vers 2. Hy sê, kyk, ek Paulus sê vir julle dat as julle julle laat besny, kan jy sien, hy is nou nog steeds besig met diezelfde onderwerp van Galasiërs 1. Hy is nog steeds daarmee besig. So wanneer ons dit snap en wanneer ons verstaan wat Paulus skryf, dan gaan ons die context verstaan. Jy sien, maar die algemene kerk gebruik een skrifie hier en een skrifie daar om alles te verdraai en te sê, kyk, ons is los van die wet. Ons het nie meer nodig om die wet te onderhou nie. Julle ouens wat so Shabbat, julle is van die pad af, man. Maar ons verstaan nie dit wat Paulus kom skryf nie, en daarom bring ons vir julle hier die teachings oor die boek van Galasiërs, sodat ons weer kan terugkom na dit wat vir God belangrik is. Right, Paulus skryf. Hy sê, kyk, ek Paulus sê vir julle dat as julle julle laat besny, Messia vir julle tot geen nut sal wees nie. Met ander woorde, wat hy hier sê is, hy praat oor die besnydenis. En van Galasiërs hoofstuk 1 af, praat hy oor die kwestie van besnydenis as 'n vereiste van verlossing. 'N vereiste van verlossing. Met ander woorde, nee, dis nie genoeg dat jy net vir Yeshua aanbid nie. Julle moet terugkeer na judaïsme. Ons gaan julle nie aanvaar nie. Ons gaan nie aanvaar dat julle net geloof het in Yeshua nie. Inteendeel, julle moet terugkom na judaïsme, want daarin lê verlossing, so julle moet julle besny as 'n vereiste van verlossing. Dis wat Paulus hier skryf. En die oomblik wanneer jy dit doen, dan sê hy sê, dan is Messia, Yeshua, vir julle geen nut nie. Dan beteken dit absoluut niks. So dit help nie ons keer weer terug nie. En ons moet aanvaar dat daar is net een weg tot verlossing. En dis Yeshua. So kom hy sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Hy sê nie dat ek is die weg, die waarheid en die lewe en jy moet jou laat besny sodat jy by die Vader kan uitkom nie. Hy sê, niemand kom by die Vader behalwe deur my nie. Met ander woorde, geloof in hom. Halleluja. Ons het laasweek gehanteer met die illustrasie. So, wanneer ek my besny
as 'n vereiste van verlossing, dan plaas ek my vertroue op iets wat ek doen in die vlees in plaas van om my vertroue te plaas op die ware verlosser Yeshua en dit wat hy vir my gedoen het. Wat doen ek dan? Dan verloon ek hom. En dan openlik maak ek 'n verklaring dat sy verlossing in my lewe nie voldoende is nie. So ek moet iets in my vlees kom doen. En dis wat Paulus hier skryf, hy sê, ouens, ek wil vir julle wys dat Yeshua is meer as genoeg. Hy is die perfekte offer wat op Pesach vir ons geslag is. Die paaslam wat vir ons geslag is, die perfekte offer. Hy is meer as genoeg en wanneer jy in hom is, dan maak die dinge van die vlees nie meer saak nie. Want jou geloof is gesleutel in hom. En die oomblik wanneer jy terugkeer na daardie dinge, dan maak jy openlik 'n verklaring. Ons het hom nie nodig nie. So ek vertrou nou op my vlees, ek vertrou nou op dit wat ek doen, in plaas van om jou vertroue te plaas op die lewende God. Kom ons kyk vers 3. Vers 3, hy herhaal dit wat hy in hoofstuk 3 behandel het, oor die besnydenis, oor die ingesmokkelde valse broeders. Hy sê hier vers 3, en ek betuig dit weer. In ander woorde, hy praat weer. Hy herhaal homself. Partykeer is dit nodig om so 'n bietjie dieselfde ding oor en oor te sê, want ons luister nie die eerste keer nie. Dus ek moet ons moet onsself herhaal sodat dit kan insink. Daar's baie keer wat ek die Bybel lees, dan lees ek 'n hoofstuk of ek lees 'n gedeelte sommer 10 keer, laat dit kan insink dat ek dit kan verstaan. Ek meen, ek kyk net na my kinders, ek praat een keer, dan hoor hulle verstaan nie. Ek moet so 5 keer met hulle praat, dan kom hulle by. Ek was dieselfde hoor toe ek 'n kind was, presies dieselfde. En ons as gelowiges moet dit oor en oor en oor hoor, sodat ons dit kan snap en verstaan. En daarom skryf Paulus, hy sê, ek betuig dit weer, dat elke mens wat hom laat besny, dat hy onder verpligting is om die hele wet te onderhou. Hy herhaal dit wat hy gesê het in hoofstuk 3. In vers 4 gaan hy verder. Hy sê, julle wat geregverdig wil wees deur die wet, is losgemaak van Messia. Julle het van die genade verval. Stop gou daar. Hemel, hier kom die ouens in. Kan julle sien? Julle is nou losgemaak van Yeshua. Julle wil ons die wet onderhou. Julle is nou losgemaak van Yeshua, julle het van die genade verval, julle is onder die wet, man. En nou kom hulle met die genade leer, nee, ons is net onder die genade, kyk wat sê Paulus, en julle is absoluut van die waaf. So wat beteken dit? Wat beteken hier die gedeelte? En Paulus praat baie duidelik, hy sê, julle wat geregverdig wil word deur die wet, met ander woorde, dat jy jou vertroue net op dit plaas, in plaas van om te begin by die begin, en dis Yeshua. Onthou julle die illustrasie laas week? Jy moet my daai woorde weergebring het. Daai illustrasie, is dit die? Nou daai illustrasie, dit begin by geloof. En dis wat Paulus hier sê, hy sê, hulle wat geregverdig wil word, deur die wet. So in plaas van om begin by die geloof in Yeshua en dan die gees te ontvang en dan gehoorsaamheid in gehoorsaamheid te wandel aan sy instruksies sodat daar regverdigheid en geregtigheid in jou lewe kan bewerkstellig, begin hulle by die wet. En die oomblik wanneer jy daar begin om te sê, my vertroue is op die Torah. My vertroue is nie op Yeshua nie en dit wat hy vir my gedoen het nie. My vertroue is in die Torah. Ek het dit in myself om te wandel in die Torah. Ek het nie Yeshua nodig nie. En dis wat hierdie gedeelte sê. Maar ouens vat hierdie en hulle vat dit totaal uit konteks uit, omdat hulle nie verstaan wat Paulus skryf van Galasiërs 1 tot by Galasiërs 5 nie. Daarom sê hy, hy sê, julle wat geregverdig wil wees, deur die wet is losgemaak van Yeshua, die Messias. Julle het van die genade verval. So waar moet ons begin? By die geloof. En die oomblik, wanneer jy verklaar,
Die oomblik dat jy verklaar, ek het Yeshua nie meer nodig nie. Ek hou net vas aan die wet. Dan verloor jy hom. Dan verloor jy hom. So die wet kan ons nie vry maak van sonde en die straf daarvan nie. Hy kan nie. Dis onmoontlik. Die wet wys vir ons dat ons 'n Messias nodig het. En dit bring ons in geloof in hom. En wanneer ons in geloof staan, dan kom die gees van die lewende God inwonend in ons. En dit veroorsaak, onthou julle Galasiërs hoofstuk 3, die gees veroorsaak dat ons begin wandel in sy weë en sy instruksies, en dan onderhou ek sy wet vanweer die liefde wat in my is vir hom, en dan kom daar geregtigheid in my lewe. Right. Die rede hoekom Paulus hierdie skrywe, hy sê, julle wat geregverdig wil word deur die wet, is omdat mense nie verstaan wie Yeshua is nie, en wat hy bewerkstellig het nie, en wat hy vir my en vir jou kom gee het. En dis hoekom Galasiërs hoofstuk 4 so belangrik is, want het bring ons in daardie posisie van gesag, autoriteit en seenskap, en dan verstaan ons wie hy is en wat hy vir ons kom doen het. En as ons daarin vashou, daarom skryf Paulus in vers 1, staan dan vas in daardie vryheid. Maar nou hardloop julle weer weg van die ware leer wat ek aan julle kon verkondig het, en nou hardloop julle na dit wat die ingesmokkelde valse broeders vir julle kom sê. So wat het hy vir ons kom gee? Hy het vir ons die gawe van die ewige lewe kom gee. Van wie ons geloof in hom, het ons die gawe van die ewige lewe. Maar nou is daar mense wat sê, ek word geregverdig deur die wet, ek het hom nie nodig nie. En daarom is daar soveel mense wat sê, dat Yeshua is nie aanbiddingswaardig nie. Ons het hom nie nodig nie. Ouens, ek wil vandag vir julle sê, sonder hom gaan ons dit nie maak nie. Hy is God gemanifesteer in die vlees. Hy is die weg, die waarheid en die lewe, die raadsman, die sterke God, die ewige Vader, en ons het hom nodig elke oomblik van die dag. Hoe kan mense sonder hom lewe? Hoe kan mense sonder hom funksioneer? Hy is my alles, hy is my middelpunt, en as jy kyk na die menorah, sal jy sien, hier van die begin af, 1, 2, 3, 4, hy is die middelpunt, 1, 2, 3, 4, hy is die fondasie, dis opgeteken in die menorah, en uit hom uit is ons, die Gentile en die Jew, in hom ingeënt, soos er die selfde belofte is, as wat Abraham het, Galasiërs hoofstuk 3, ons is nou erfgename saam met hom, so ons kan nie sonder hom funksioneer nie. Hoe dink jy, gaan jy ooit moontlik in sy weë kan wandel, sonder om in geloof te wees met Yeshua? Dis onmoontlik. Dis onmoontlik. As jy nie sy gees inwonend in jou het nie, gaan jy nie kan wandel in sy weë en in gehoorsaamheid nie. Want die gees van die lewende God lei ons in die hele waarheid. Die gees van die lewende God lei ons in sy gebooie, sy insettinge en sy verordeninge. Vers 5. Kom ons lees vers 5. Want ons verwag deur die gees uit die geloof die geregtigheid waarop ons hoop. Hier kom Paulus en hy verklaar: "Ouens, julle wat geregverdig wil word deur die wet, julle is los van Messia, Yeshua." En nou kom verklaar hy, sê: "Ouens, ons verwag deur die gees uit die geloof." Onthou julle die illustrasie? Geloof, gees, geregtigheid. Geloof, gees, gehoorsaamheid, geregtigheid. Die wet. En dis wat Paulus hier sê, deur die gees van Yeshua wat inwonend is, vanwe ons geloof in Yeshua, ons redder en ons verlosser, het ons geregtigheid in hom. Dis eintlik so eenvoudig. Hoekom verstaan ons dit nie? Is eintlik so eenvoudig. Alleen wanneer ons geloof het in Yeshua, dan is die gees van God inwonend in ons en het bring ons tot geregtigheid. Dit is wat Paulus hier skryf in vers 6. Ekskuus, vers 5. Vers 6. Want in Messias, Yeshua, het nog die besnijdenis, nog die onbesnede, enige krag, maar die geloof wat deur die liefde werk. Ek gaan dit weer vir jou gee. Hierdie is baie belangrik.
Want in Messia Yeshua het nog die besnedene, nog die onbesnedene enige krag, maar die geloof wat deur die liefde werk. Kom ek verduidelik gou vir jou. Wanneer ons geloof in hom het, hy het die prys vir ons kom betaal. Ons geloof in hom het ons vrygemaak van sonde en die straf wat die sonde inhou. So nou het ons die gawe van die ewige lewe. En ons, nou sy gees inwonend in ons het, het ons die gawe van die ewige lewe ontvang. Daarom bewys ons ons liefde teenoor hom. So hy het ons eerste lief gehad, en dis wat Paulus hier skryf, die geloof wat deur die liefde werk. So hy het ons eerste lief gehad. En daarom is ons gered en ons staan in geloof in hom. En nou dat ons in geloof staan en ons het sy gees inwonend, nou het ons hom lief. Luister wat sê Romeine hoofstuk 5 vers 8. Jy sien, hier is twee aspekte hier wat werksaam is. Ons geloof werk deur liefde. Nommer 1, sy liefde teenoor ons. Pas gou jou Bybel. Blaai na Romeine 5 vers 8. Ek wil hê jy moet dit lees. Romeine 5 vers 8. Ons geloof werk deur liefde. En die heel eerste aspek is sy liefde teenoor ons. Romeine 5 vers 8. Het julle hom? Halleluja. Hy sê, wat sê hy? Maar Elohim bewys sy liefde tot ons daarin dat Messia vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. So toe jy nog 'n sondaar was, hom nie geken het nie, nie geworry het nie, jy nog gedrink en partytjie gehou het en tekere gegaan het, het hy jou lief gehad. Kan jy dit imagine? Dat jy is verlore. Jy worry nie oor hom nie. Jy doen alles wat verkeerd is volgens die woord van God, maar nog steeds het hy jou lief. En omdat hy jou so lief het, het hy sy seun gestuur, sodat jy die gawe van die ewige lewe kan beerwe. Maar Elohim bewys sy liefde tot ons daarin, dat Messia vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Met ander woorde, toe hy op die filterpaal hang, toe het hy hierdie prentjie in sy gesig, in sy kop, almal wat vandag by Menorah Tabernakel sit, almal wat ingeskakel is oor die grense van Suid-Afrika en die wêreld, het jou in sy sig gehad. Daarom het hy gesê, ek gaan deurdruk. Ek dra die wêreldse sondes op my. Ek het pyn, ek het smarte, maar ek gaan deurdruk, want elke druppel bloed word gestort, nie vir my as God nie, maar vir julle as mens, sodat ek my mense wat ek geskape het, my skepping, nader kan bring aan my, dat hulle my kan aanbid, my kan worship, dat ek vir hulle die gawe van die ewige lewe kan gee, dat hulle vir ewig en vir altyd saam met my kan wees, kan tabernakel saam met my, en dis wat God se hart teenoor ons is. Van die begin, van Genesis af, wat hy vir Adam en vir Eva geskape het, het hy gewandel saam met hulle in die aandwyntjie, want hy wou by hulle gewees het. Maar sonde en ongeregtigheid het ons verwyder van die aangesig van die lewende God. En daarom het hy gesterf op 'n filterpaal en het aan jou gedink. Het aan jou gedink. En daarom bewys hy sy liefde aan jou. Nommer 2, ons liefde teenoor hom. So dit begin by sy liefde en dan gaan dit oor na ons liefde. So ons liefde teenoor hom. 1 Johannes hoofstuk 5 vers 3, blaai soen toe. Merk dit in jou Bybel. So ons liefde teenoor hom. Onthou Paulus skryf hier. Hy sê maar die geloof wat deur die liefde werk. So ons kan nie geloof hê, maar dit werk nie deur die liefde nie. Want dan beteken dit niks. So ons liefde teenoor hom, 1 Johannes 5 vers 3, het julle hom? Halleluja! Want dit is die liefde tot Elohim, stop gou daar. Ons het gelees Romeine 5 vers 8, maar Elohim bewys sy liefde aan ons.
In Johannes 5 vers 3, want dit is die liefde tot Elohim, ons liefde tot hom. Kan julle sien die twee aspekte? Want dit is die liefde tot Elohim, dat ons sy gebooie bewaar en sy gebooie is nie swaar nie. En dis die geloof wat in die liefde werk. Hoe anders te verklaar mens dit? Dat die besnijdenis of die onbesnedene beteken niks, of jy nou besny is, of onbesnede is, dit gaan oor jou hart, jou hart moet besny wees, in geloof, in Yeshua, deur liefde. En as jy hom nie lief het nie, gaan jy nie sy gebooie bewaar nie. Ek het vrede met wat mense sê, as jy sy gebooie nie bewaar nie, is jy nie lief vir hom nie. Dis hoe dit is. Wil jy weet hoe dit is? Dis hoe dit is. Hemel, jy soms leer baie by mekaar nie. Halleluja. Sy gebooie is nie swaar nie. Ek weet nie wat dink mense en wat sê mense nie, maar dis nie vir my wetties om die Shabbat te onderhou nie. Hemel, toe ons gisteraand gesit het by die Shabbat tafel, dit was so amazing in sy teenwoordigheid. Dis so lekker. Dis so lekker om mekaar te seën, dis so lekker om seën uit te spreek, om die woord te verklaar oor my vrou en oor my kinders. Dis so lekker. Dis nie wetties nie. Dis so lekker om vanmôre in sy teenwoordigheid te wees en om te weet dat ons erken sy afspraak met ons. Dis nie swaar om te dra nie. Right, kom ons gaan aan. Vers 7. So julle was goed op pad. Met ander woorde, jy het reg geglo, ek het reg aan julle oorgedra, maar nou ewe skielik het daar iets gebeur, mense het ingesluip, jy het weggevat van die waarheid af, so jy het reg begin, jy was so goed op pad, hy sê jy het goed begin in die gees, maar nou eindig jy op in die vlees. So jy was goed op pad, wie het jy verhinder om die waarheid gehoorsaam te wees? Dis daai, by valse broeders, ingesmokkelde valse broeders. En hier gaan hy verder, vers 8. Hulle oortuiging kom nie van hom wat julle geroep het nie. 'N bietjie suurdeeg maak die hele deeg suur. Met ander woorde, net 'n klein bietjie van 'n leuen. Net 'n klein bietjie van 'n leuen beïnvloed alles. So ons kan nie 'n halwe waarheid verkondig nie, want dan is dit eintlik 'n leuen. En dan is dit suurdeeg wat die hele deeg kom suur maak. Vat net so klein bietjie suurdeeg en jy het 'n baksel deeg, ongesuurde deeg, net so klein bietjie en jy druk dit daarin en jy werk dit deur. Man, daai hele deeg is gesuurd. Dis hoekom ons die fees van ongesuurde brode vier. Want ons haal die sonde en die ongeregtigheid, die valse leerstellings, haal ons uit ons lewe uit, die afgoderry en dit wat ons agter menslike oorlewing aanloop, haal ons uit ons lewe uit. Ons kom terug na die waarheid van God se woord, sodat ons geseën kan word uit die hand van die lewende God. So 'n bietjie suurdeeg maak die hele deeg suur. Ek vertrou van julle in Yahweh dat julle nie anders sal dink nie. Maar hoekom dink ons aan anders? Hoekom is daar gemeentes hier en gemeentes daar en almal verkondig twee verskillende goed? Paulus vermaan ons eintlik, ouens keer terug na die woord van Skepper lewende God. Moenie anders dink as wat ek vir julle kom leer nie. Ek vertrou dat julle in Yahweh dat julle nie anders sal dink nie, maar die een wat julle in die war bring, sal die oordeel dra, wie dit ook mag wees. Dis 'n baie gevaarlike skrif. Want hulle gaan die oordeel tref. Kyk, ek en pastoor Frik gaan 'n dubbele oordeel tref as ons die waarheid nie verkondig nie. As ons net 'n klein bietjie leuen inbring, dan gaan ons die oordeel van Yahweh tref. Ons gaan verantwoordelikheid moet doen. En nou kom vers 11. Vers 11. Maar ek, broeders, as ek nog die besnydenis verkondig, so sommige sê, onthou, Paulus was 'n fariseer en hy het die gelowiges in die tronk gegooi en hy het die besnijdenis verkondig. Dis hoekom hy sê, maar as ek nog die besnijdenis verkondig, so sommige sê,
Hy het dit gedoen, maar hy het tot die kennis van die waarheid gekom, net soos wat ons gedoen het. Ons was eers op 'n dwaalspoor, net soos wat Paulus was, toe ontmoet hy Yeshua in sy glorie en in sy krag, en die oomblik toe hy dit ervaar, die glorie en die almag van die lewende God, deur Yeshua, toe gaan sy oë oop. Toe besef hy, dat dit is die ware weg, wat hy moet verkondig. So Paulus, hy sê, maar ek broeders, as ek nog die besnydenis verkondig, so sommige sê, waarom word ek nog vervolg? Dan is die struikelblok van die kruismos vernietig. So hy sê hier, die struikelblok, met ander woorde, die boodskap van die dood en die opstanding van Yeshua, is vir die Jode een struikelblok. Dis vir baie mense vandag ook een struikelblok. Die boodskap van die dood en die opstanding van Yeshua is 'n absolute struikelblok, wie hy werklik waar is. En as jy deur die tabernakel stap en jy sien die instrumente van die tabernakel, dan besef jy dit gaan alles oor hom. Die verlossingsplan van die lewende God deur Yeshua bewerkstellig deur die instrumente van die tabernakel, so dit gaan alles oor hom. En nou sê Paulus, maar dis 'n struikelblok. Is 'n struikelblok vir die Jode, dis 'n struikelblok vir baie mense vandag ook. Want hulle wil nie glo dat Yeshua is God gemanifesteer in die vlees nie. Hulle wil nie glo dat hy is aanbiddingswaardig nie. So die perfekte lam van God, dit is vir die Jode 'n struikelblok, want hulle verstaan nie die verlossingsplan van God in Yeshua nie. Verstaan ons dit? Halleluja! Daarom aanbid ons hom. Daarom loof ons sy lieflike naam. Vers 12. Ag, as die wat julle opstandig maak, hulle self tog maar ook wou vermink. En eintlik kom Paulus hier en hy sê, julle wat so besny, wil julle maar net alles afsny nie. Vermink jouself, man. Julle gaan so tekere, sny alles af. Hemel. Dis hoe dit is. So vermink jouself, want jy wil nie verstaan nie, jy kom net nie by nie. Kom terug na die woord van God, dat jy kan verstaan wat die woord vir jou kom gee. Vers 13. Want julle is tot vryheid geroep. Ho, stop gou daar. Ho, nou kom mense, ho, ek is vry, ek kan doen net wat ek wil, want die woord sê ek is tot vryheid geroep. Ho, kyk, nou kan ek daarom maar pornografie kyk, en nou kan ek doen net wat ek wil, jy ek kan rook, ek kan drink, ek kan na klaps gaan, ek kan allerhande klomp goed doen, ek kan rondslaap, ek kan 'n swinger verhouding hê, man, dis lekker, ons is tot vryheid geroep, maar ons lees nie verder nie, luister wat sê Paulus verder, hy sê, broeders, gebruik net nie julle vryheid, as 'n aanduiding of 'n aanleiding vir die vlees nie. So ons is tot vryheid geroep, maar as jy nie vers 1 verstaan nie, wat hy sê, staan vas in hierdie vryheid waarin julle geroep is. As ons nie daar die vryheid verstaan nie, kom vers 13, soos 'n dwaalleer in ons lewe, en soveel mense verkondig dit van die platform, oh, genade, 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 ons kan ons nou doen wat ons wil, want ons is tot vryheid geroep. Hier waarsku Paulus teen die genade boodskap, wat vandag so populêr is in die algemene kerk. Wat gaan jou Bybel? En blaai jy na Judas. Hy is net so voor Openbaring. En kom ons kyk wat sê die boek van Judas. Judas vers 4. As jy hom het, het jy hom, almal daar, is net voor Openbaring. Paulus kom waarsku, ouens, jes, moet net nie julle vryheid gebruik om losbandig te lewe, en om dit oor te gee aan die vlees nie. En nou kom Judas vers 4. Want sekere mense het ingesluip, die valse ingesmokkelde broeders. Want sekere mense het ingesluip wat lank tevore al opgeskryf is vir hierdie oordeel. Goddelose mense
wat die genade van ons Elohim verander in ongebondenheid, en die enigste heerser Elohim en ons meester Yeshua Messia verloon. En daarom gee Paulus die waarskuwing, want hy het geweet, daar gaan mense wees wat die genade boodskap kom bring vanweë dit wat Paulus skrywe, en dat hulle nie reg verstaan nie, bring hulle die genade boodskap en sê, jy kan doen net wat jy wil, jy is op pad hemel toe. Pastoor, het ek nodig om die drank te los? Ach, moet net nie te veel drink nie. So net voordat jy voel jy wil jou vrou klap, stop. Ons kan nie met wijn gevul word nie. Moet nie dronk word van wijn nie, maar word met die gees van God gevul. Halleluja! Want die gees van God bring jou in gehoorsaamheid om te wandel in sy wee, en dan het ons geregtigheid in ons lewe. Halleluja! Right, kom ons gaan aan. Hy sê verder, vers 13, want julle is tot vryheid geroep, broeders, gebruik nie julle vryheid as aanleiding vir die vlees nie, maar dien mekaar deur die liefde. Hy bring hy weer die liefde. Dien mekaar deur die liefde. Kan julle sien hoe belangrik is die liefde tot Elohim, die liefde tot God, en die liefde wat hy vir ons het? En nou kom vers 14, en hy sê die volgende in vers 14, want hy eindig vers 13, hy sê, maar dien mekaar deur die liefde, vers 14, want die hele wet word vervul in een woord, namelijk, jy moet jou naaste lief hê soos jou self. En Paulus skryf hier, daar is eindelijk twee aspekte wanneer dit kom by die wet. Nummer 1, is die groot gebod. Jy moet Yahweh, jou Elohim, lief hê met jou hele hart, jou hele siel en al jou krag. Dis die eerste vier, dit sluit op die eerste vier, en dit gaan oor jou verhouding met Yahweh deur Yeshua. Wat is die numeriese waarde vir vier? Messias. So die eerste vier van die 10 gebooie, dit sluit in die groot gebod, jy moet Yahweh, jou Elohim, lief hê met jou hele hart, jou hele siel en al jou krag. So dit gaan oor jou verhouding met Yahweh deur Yeshua. En nou kom hy in vers 14, hy sê, want die hele wet word vervul in een woord, namelijk jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Dis die tweede aspek van die wet. En hy sê, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, en die volgende 6, is jou verhouding met jou medemens. Wat is die numeriese waarde van 6? Is die getal van die mens. So wanneer ons Yahweh liefhet met ons hele hart, met ons hele siel en met al ons krag, en ons het ons naaste lief soos onsself, dan gaan jy al 10 die gebooie gaan jy onderhou en daarin wandel. En dis liefde. Dis liefde. Eerstens, liefde teenoor die lewende God, en dan liefde teenoor jou medemens. Dit is wat Paulus hier skryf, hy sê, ouwens, dien mekaar deur die liefde. Dit is eintlik so makkelijk. Kom net terug na die lewende God toe, as jy in geloof staan in Yeshua, en sy gees is inwonend, dan is sy liefde in jou, want hy is liefde. En dan ervaar jy sy liefde teenoor jou, want hy het jou gered, nog toe jy 'n sondaar was, en nou het jy liefde teenoor hom, vanweer die feit dat hy jou gered het, nou wandel jy in sy wee, jy is gehoorsaam, en jy wandel in sy instruksies, sy verordeninge, en dit bring geregtigheid in jou lewe. Halleluja, kan ons hom eer gee daarvoor? So, nou kom vers 16. Nou kom vers 16. Vers 15. Maar as julle mekaar buiten opeet, pas op dat julle nie die een deur die ander verteer word nie. Dis hoe kom Paulus skryf. Hy sê, dien mekaar deur die liefde. En as jy waarlik vir God lief het, dan gaan jy die medemens ook lief hê. Dan gaan daar nie fights wees nie. Dan gaan jy nie skinder van die een agter jou of die een voor jou nie. Jy gaan nie sarkastiese antwoorde gee nie.
Jy gaan nie sleg praat van iemand agter sy rug nie. Dan gaan vers 15 nie manifesteer nie, want hy sê, julle byt mekaar op, julle verteer mekaar, so dien mekaar in liefde. Vers 16, hy sê, maar ek sê, wandel deur die gees, dan sal julle nooit die begeerlikhede van die vlees volbring nie. Ok, hoe doen ek dit? Hoe wandel ek deur die gees? Kan iemand my sê? Hoe wandel ek deur die gees? Jesus, ons lees dit en ons kwoteer dit so bang, wandel deur die gees, en dan sal jy nooit die begeerlikhede van die vlees volbring nie. Ok, hoe doen ons dit? Wat is die funksie van Heilige Gees? Galasiërs hoofstuk 3. Wat is die funksie van Heilige Gees? Kom, ons lees dit gou. Galasiërs hoofstuk 3. Wat is die funksie van Heilige Gees? Johannes 16 vers 13. Maar wanneer hy gekom het, die gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei, want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Esegiel 36 vers 26. En ek sal vir julle 'n nuwe hart gee en 'n nuwe gees in julle binneste, en ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem en julle 'n hart van vlees gee, en ek sal my gees in julle binneste gee en sal maak dat julle in my insettinge wandel en my verordeninge onderhou en dit doen. So hoe wandel ek in die gees? Ons wandel in sy instruksies en sy verordeninge. Dis eintlik so eenvoudig. So ons het bepaal in Galasiërs 3 wat die funksie van Heilige Gees is. Die Gees wat inwonend is, lei ons tot gehoorsaamheid aan sy instruksies en die verordeninge en sy wet. En nou kom vers 17. Hy sê, maar ouens, julle te geveg. Paulus skryf, want Paulus weet, hy het ook hierdie geveg. Reken jy het daagliks 'n geveg. Hy sê, wandel in die gees, so dat julle die begeerlikhede van die vlees nie volbring nie. En nou sê hy vers 17, want die vlees begeer teen die gees, en die gees begeer teen die vlees. En hulle staan teenoor mekaar, so dat julle nie kan doen wat julle wil nie. Ouens, ons het 'n fight elke dag. Ons het 'n fight elke dag. Ons het te maak met die geesmens en ons het te maak met die vleesmens. Maar my vraag aan jou is, wat voed jy? Wat gee jy meer kos? As ek so kyk na 'n party van julle, dan lyk dit vir my die vleesmens. Alright, relax, grappie. Ons moet die gees voed. Met wat? Met die woord van God, in gebed, in 'n verhouding. So wanneer jy die vleeslike dinge meer voedsel gee, gaan die vlees sterker word as die geesmens. Onthou, ons het twee nature, die sondige natuur en die goddelike natuur. En ons is veronderstel om die sondige natuur af te sterf. Waar? By die brandofferaltaar. En daarom kom ons by die koper waskom om te bewys dat ons het gesterf. As die ouwe mens, en nou in die graf, in sy dood, en ons staan op in 'n nuwe lewe, so die sondige natuur is dood. Maar hoekom vloek ons nog? En hoekom skinder ons nog? En hoekom is ons nog besig met die vleeslike dinge? Jy sê, want ons gee die vlees kos. Ons gee vir hom voedsel. Ons is so besig met die vleeslike dinge, in plaas van om besig te wees met die geesmens en ons te voed met die regte dinge, dat die goddelike natuur wat in ons is, kan groter word, gestalte kan vind, en dat sy liefde in en deur ons kan funksioneer, deur sy gees. So waarmee is ons besig? Ek sê, want ons het elke dag gefight, maar ons maak die besluit. Ons maak die besluit. Ek gaan nie vir die vlees kos gee nie, ek gaan vir die gees kos gee, geestelike voedsel. En ek gaan besig wees met die woord van God, en ek gaan in 'n verhouding staan met hom. En omdat ek hom lief het, en ek wandel deur sy gees, in gehoorsaamheid, in sy instruksies, gaan ek nie na 'n ander vrou kyk nie. En ek gaan my voed met dit. Ek gaan my nie voed met 'n Facebook verhouding nie. Ek gaan my nie voed met die sondige natuur nie. Ek gaan nie my meer verloor wanneer ek ry en 'n witbrood swaai voor my in nie. Ek gaan nie. Julle lag. Julle weet mos hy gaan voor jou stop. Jy weet dit mos. So relax.
Voed jou met die Gees. Bless hom so 'n bietjie. Vader, seën hierdie man. Vader, seën hom met insig, met wysheid. Vader, laat hy sal ry volgens die wet en die orde van hierdie land. Vader, ek bid dat U hom sal toedien en toerus met die Gees van die lewende God. Vader, stuur iemand op sy pad, dat iemand in daai taxi sal klim wat die woord van God verkondig, dat daai man agter die stuurwiel tot bekering sal kom. Seën hom. Maar nou seën ons hom op 'n ander manier. En jy is besig om die vlees te voed. Jy gee vir hom kos. So kom ons voed die regte dinge. Ons het hierdie geveg, ouens, en ons verloor die geveg elke dag. Wanneer gaan ons leer? Wanneer gaan ons leer? Was toe Frik, jy het geboks. Ek het ook so 'n bietjie kickboxing gedoen. As ek sien hierdie ou jab my, dan leer ek mos, dan gaan ek slop vir daai jab en ek gaan fight. Ek gaan terugkom. Ek gaan nie toelaat dat hy my oor en oor en oor slaan nie, maar ons leer nie in die geestelike geveg nie. Ons verstaan nie wat die Gees van God vir ons kom doen nie. So kom ons voed die regte dinge in ons lewe, die goddelike natuur. Kom ons voed die Gees. Want dit wat ek voed in my lewe, die geesmens of die vleesmens, die sondige natuur of die goddelike natuur, want dit bepaal watter een is sterker in my lewe. Jy sien, maar die Gees werk deur geloof, luister mooi, die Gees werk deur die geloof in liefde tot geregtigheid en dan openbaar ek nie die werke van die vlees nie en ek sondig nie en ek tree nie wetteloos op nie. Dit is eintlik so eenvoudig, ek wil dit weer vir jou gee. Die Gees werk deur die geloof in liefde tot geregtigheid en dan openbaar ek nie die werke van die vlees nie en dan tree ek ook nie wetteloos op nie. Right, vers 19. Kom, blaas 'n bietjie verder. Right, vers 18. Want deur hom het ons albei die toegang deur een gees tot die Vader. Vers 19. So is julle dan nie meer vreemdelinge en bywoners nie. Ekskuus, waar lees ek nou? Ek wou nou net sê. Ekskuus. Vers 19, vers 18. Maar as julle deur die gees laat lei, dan is julle nie meer onder die wet nie. Right, gee hom weer. Maar as julle deur die Gees laat lei, dan is julle nie meer onder die wet nie. So die Gees van God bring ons in gehoorsaamheid en dan is daar nie wetteloosheid in ons lewe nie. En dan bring dit ons nie meer onder die wet nie. Want die oomblik wanneer daar wetteloosheid in ons lewe is, dan is ons onder die wet. Right, kom ons lees vers 19. En die werke van die vlees is geopenbaar, naamlik overspel, hoerery, onreinheid, ongebondenheid, afgoderry, towery, vyandskap, twis, jaloersheid, toornigheid, naaiwer, verdeeldheid, partyskap, afguns, moord, dronkenskap, brassery en dergelike dinge. Is daardie goed wetteloos? Verseker. So wanneer ons deur die Gees van God gelei word, vers 18, dan is julle nie meer onder die wet nie. So dan openbaar ons nie die werke van wetteloosheid in ons lewe nie. So die werke van die vlees is alles wat wetteloos is. Alles wat wetteloos is. En daarom kan jy nie jou vertroue plaas op jou vlees nie. En dis wat Paulus skryf in Galasiërs hoofstuk 3, dis wat hy hier skryf in Galasiërs hoofstuk 5, hier in vers 3, en hy sê, en ek betuig julle weer, dat die wat hom laat besny, onder die verpligting is om die hele wet te onderhou. Met ander woorde, dit wat ek doen in my vlees mens, kan my nie bring in 'n right standing in geregtigheid voor God nie. Vers 22. Alright, ons weet nou, dat die werke van die vlees is alles wat wetteloos is. So sonde is die wetteloosheid. Dis die definisie daarvan. Ons het gesien in Galasiërs hoofstuk 1 en 2. So sonde is wetteloosheid. Alles wat jy in die vlees doen, wat hier opgeskrywe is, vers 19, vers 20, vers 21, is wetteloosheid. Vers 22. Maar die vrug van die Gees is liefde. En is so belangrik wat Paulus hier skryf, hy begin by die liefde. Want as ons nie die liefde het nie,
As ons nie die liefde het nie, hy sê, dien mekaar deur die liefde. As ons nie die liefde het nie, dan kan ons die groot gebod, namelijk, jy moet Yahweh, jou Elohim lief hê met jou hele hart, jou hele siel en al jou krag. As ons nie die liefde het nie, kan ons nie dit doen nie. En hy sê die tweede wat hierin gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, dan kan jy dit nie doen nie. So dit is so belangrik dat ons deur die gees van God gelei sal word. En nou kom Romeine hoofstuk 8, hy sê, die wat deur die gees van God gelei word, hulle is kinders van God. So as jy 'n kind van God wil wees, moet jy toelaat dat die gees van God jou lei. Hoe? In sy instruksies, in sy gebooie, in sy verordeninge. Vers 22. Hy sê, maar die vrug van die gees is liefde, blydskap, vrede, langmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Vers 23, teen sulke dinge is die wet nie. Hoekom nie? Want dis nie wetteloos nie. Halleluja. Kan julle nou verstaan? Waaroor gaan Galasiërs? Hoofstuk 5. Hy sê die oomblik wanneer jy begin wandel in geloof met Yeshua, deur die gees van God wat inwonend in jou is, dan bring het jou na gehoorsaamheid, om sy wet en sy instruksies te onderhou, dan is daar geregtigheid in jou lewe, so nou is jy nie onder die wet nie, want daar is nie wetteloosheid in jou lewe nie, vanweer die vrug van die gees wat nou manifesteer in jou lewe, in elke een van ons. So die werke van die vlees is nou nie meer in jou lewe nie, want jy voed die geesmens, en wanneer jy die geesmens voed, dan kom die vrug van Heilige Gees te voorskyn in jou lewe. Halleluja! Kom ons gee hom eer daarvoor. Sjo! Right, vers 23, nou net gelees, vers 24. Maar die wat aan Messia behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. Met ander woorde, ons het dit afgesterf. Jy het tot bekering gekom. Jy is op die brandofferaltaar. En jy het jou gees oopgemaak en Yeshua het ingekom. En ons sterf as die ou mens in Yeshua, van wie ons geloof in hom. En die gees van Yeshua, wat nou inwonend is, maak jou lewendig. En dus kom jy by die koper waskom, wat jy bewys dat jy het afgesterf, die ou mens, word jy gedoop in sy dood. En jy staan op in 'n nuwe lewe, om hom te vereer en te verheerlik. En die vrug van Heilige Gees kom tevoorskyn in jou lewe. Jy sê, want Efesiërs hoofstuk 2 vers 1 sê, want ons was dood in ons misdade en sonde. Ons was dood. So daarom moet ons sterwe, sodat sy gees ons lewendig kan maak in die geesmens. So ons sterf in die vlees, ons word lewendig in ons geesmens, en nou staan ons op tot 'n nuwe lewe in Yeshua. So, ons is dood in ons misdade en ons sonde, en ons word lewendig gemaak vir hom en dood vir die begeerlikhede van die vlees. Is jy dood vir die begeerlikhede van die vlees? Of is daar nog lewe in jou? Want dan is dit die ek wat nog nie gevrek het nie. Die ek moet vrek. Daar is te veel eks wat opstaan hier binne in ons. Minder van my, meer van hom. So die ek hier binne moet vrek. Hy moet dood. En ek moet op 'n daaglikse basis moet ek fight in die gees, vers 17, moet ek fight in die gees en die vlees, en hierdie dinge staan teenoor mekaar, en ek moet seker maak, ek voed die regte dinge, dat die ek kan doodgaan in my lewe. En wanneer ons dood is vir die begeerlikhede van die vlees, dan is ons dood vir die wetteloosheid. En dit bring ons in 'n wandel van gehoorsaamheid. Bring ons in 'n wandel van gehoorsaamheid. Vers 25. Ek wil sê in vers 25. Hy sê, en as ons deur die gees lewe, laat ons ook deur die gees wandel. Ons is ons nou lewendig gemaak. Ons voed die geesmens. En nou wandel ons in die gehoorsaamheid, waarin die gees ons sal lei, in sy waarheid en in sy gebooie. Wandel ons deur die gees? Kan ek gou die hande sien? Wandel ons deur die gees? Nou kom ons maak dood die eie ek.
Kom ons maak dood die dinge van die vlees. Kom ons laat dood die begeerlikhede van die vlees, sodat ons absoluut die gees of die vrug van die gees tevoorskyn sal bring in ons lewe. Oom Dion, kom help my asseblief. Het jy dit geniet Galasiërs hoofstuk 5? Verstaan ons nou wat Paulus skrywe met betrekking tot Galasiërs hoofstuk 5? En ouens, ek wil hê dat julle moet weet, ons het 'n fight hoor. En daarom bid ons vir julle as gemeente en asseblief bid vir ons, want ons gaan deur dieselfde challenges as wat julle gaan. En partykeer is daar frustrasies in ons lewe, maar ons moet die besluit maak, ek gaan reg optree. Ooreenkomstig die woord van God. Ek gaan nie nou my meer verloor nie. Ek gaan nie nou praat uit my vleesmens uit nie. Ek gaan my woorde inhou en ek gaan toelaat dat die gees van die lewende God daardie woorde onderskep, die gedagtes onderskep, sodat ek die regte woorde kan gee wat opbouend is vir die koninkryk van God. So kom ons laat toe dat die gees van God ons lei in elke area van ons lewe. Kom ons staan op en kom ons bid saam. Halleluja. Halleluja. Abba Vader, wat 'n voorreg om op hierdie oggend net in U teenwoordigheid te wees. En Vader, ons kom as 'n gemeente en ons erken ons diepe afhanklikheid van U. Ons besef, Abba Vader, sonder U gaan ons dit nie maak nie. Ons erken en ons bely dat Yeshua is ons verlosser en ons saligmaker, ons meester. Ons erken en ons bely dat hy alleen is aanbiddingswaardig en daarom buig ons voor hom. Ons buig voor U, Abba Vader, in U teenwoordigheid. En ons vra dat die gees van God vandag op elkeen van ons sal rus. Ons het U nodig. Dat ons nie meer in die vlees sal wandel om wetteloos op te tree nie, maar dat ons waarlik die gees van God in ons binneste sal hê, inwonend. Dat die vrug van Heilige Gees tevoorskyn sal kom in elke area van ons lewe. Vader, help ons met die fight wat ons het daagliks. Vader, rus ons toe met U krag, met U wysheid. Rus ons toe met U woord en dat ons onsself sal voed uit die geestelike realm, uit die hemel uit met die brood van die ewige lewe. En wanneer ons die brood, U woord inneem, dan word ons sterk in ons geesmens om sodoende die dinge van die vlees te oorkom. Dat ek en die gemeente in absolute oorwinning kan begin wandel in die naam van Yeshua. Vader, my gebed vandag is dat U elkeen van ons sal seën ooreenkomstig U woord. Vader, dat ons sal besef dat U het ons geroep tot vryheid. Dat ons ons posisie sal erken as seenskap. Dat ons ons posisie sal erken in autoriteit, in krag en in heerskappy. En dat ons van vandag af, Abba Vader, die autoriteit sal vat teen die werke van die vyand, teen die werke van die vlees, en dat ons absoluut in die gees van die lewende God sal begin funksioneer. Vader, ons besef, ons kan nie bid vir die vrug van gees nie. Ons kan nie daarvoor bid nie. Vader, dit moet aanwesig wees in ons lewe. Maar ek bid vandag, Abba Vader, dat die gees van die lewende God onbeperk op ons lewe sal rus, sodat U naam in en deur ons vereer en verheerlik sal word. Dat ons sal toeneem, Abba Vader, in die wandel in U gees. Dat ons sal toeneem, Abba Vader, in gehoorsaamheid. Dat ons van vandag af die regte besluite sal maak, met die wete dat ons vereer U. En ons bring aan U die lof, die eer en aanbidding in ons liggame. Vader, help ons ooreenkomstig Romeine hoofstuk 12 vers 1. Dat ons lewe 'n welgevalle, 'n heilige en 'n aanneemlike offer vir U sal wees. En dit is ons redelike godsdiens. En dat ons in ons gedagtepatroon getransformeer sal word ooreenkomstig U woord, sodat U in en deur ons verheerlik sal word. Vader, ek bid dat U saam met ons sal wandel. Help ons met elke challenge, elke omstandigheid, Vader, al die druk wat ons ervaar, en ons waarlik die vrug van Heilige Gees sal openbaar in elke area van ons lewe. Dis ons gebed, dis ons uitroepe in die wonderbare naam van Yeshua HaMashiach. En my gees roep uit, Halleluja, Halleluja. Kom ons gee hom eer.